en baie welkom by ons tyd saam. Ek vertrou dat ons tyd vir jou een sal wees wat sal spreek tot jou gees, jou siel en jou verstand. In hierdie week verken ons hoe om in liefde te groei, in God se liefde vir ons en ook in ons liefde vir mekaar. Liefde is meer as net 'n gevoel. Dit vra intentionaliteit en energie. Dit vra dat ons daarin aandag sal skenk, sodat dit sal groei en nie sal roes nie. Maar dit is die moeite werd, want soos ons in 1 Korintiërs 13 lees, uiteindelik is dit net die liefde wat vir ewig sal bly bestaan. Ons reis hierdie week met Paulus se gebed in Filippense 1. Kom ons lees dit saam. Ek bid juis dat julle liefde al hoe meer sal toeneem in kennis en insig, om die dinge wat saak maak te kan onderskei, sodat julle met die oog op die dag van Christus innerlik suiwer en onberispelik kan wees, gevul met die vrug van geregtigheid deur Jesus Christus tot verheerliking en lof van God. Paulus skryf dat wanneer ons kennis en ervaring van God se liefde vir ons groei, dit ons in staat stel om te kan onderskei hoe om op te tree in liefde teenoor God, maar ook teenoor mekaar. Gister het ons gekyk na hoe ons leer hoe om lief te hê en te kan onderskei hoe om in liefde op te tree deur die postuur van 'n dienskneg in te neem. Om Jesus te volg, hy wat nie gekom het om gedien te word nie, maar om te bedien. Hy wat die hemel verlaat het om te sterf, sy liefde het hom iets gekos. Vandag wil ek ons nooi om saam te dink aan twee praktiese maniere waarin ons kan leer hoe om te kan onderskei hoe om lief te hê. Nou eerstens, in sy brief aan die gemeente aan Filippi skryf Paulus dat hy vir hulle bid. Nou Paulus is heel waarskynlik in die tronk as hy hierdie brief skryf en steeds vanuit sy liefde vir hulle skryf hy nie oor wat hy nodig het nie. Maar hy is gerig op hulle en is sy hartsbegeerte dat hulle sal groei in God se liefde vir hulle en ook vir mekaar. Nou Paulus volg natuurlik Jesus. In Johannes 17 lees ons hoe Jesus vir sy disippels bid en dan sê hy en ek bid ook vir almal wat deur hele getuienis tot geloof sal kom. Jesus bid in ander woorde ook vir my en ook vir jou. En hierin lê die eerste uitnodiging aan ons om te bid vir ons koneksies, vir ons huweliksmaats, vir ons gesinne, ons vriende, ons kollegas. Richard Foster skryf in sy boekie Prayer dat as ons mense liefhet, sal ons meer wil gee en doen as wat ons kan doen. En dit bring ons uit by gebed, om vir hulle in te tree, om vir die Here te vra, om te gee vir hulle dit wat ons nie kan nie. Ons bid ook vir God se leiding oor wat sy wil is. Ek vra hom om my te lei hoe om in liefde op te tree in hierdie verhouding. Maar ons kan ook saam bid. Jesus is op 'n baie besonderse manier teenwoordig, daar waar 2 of 3 saam in sy naam is. Nou ek weet, soms voel ons onseker oor hoe om te bid, of ons is skaam om vir ander en vir mekaar te bid. En ek wil jou nooi om daar te begin, om met God te praat oor jou begeerte, om saam met die wat die naaste is aan jou te bid, met die Here te praat oor wat dit vir jou moeilik maak en wat jy sou nodig hê om te groei daarin om saam te bid. Watter verhouding kan jy meer voor bid? En saam met wie kan jy bid? En verder, leer ons om te onderskei hoe om ander lief te hê deur te luister. Wanneer jy na 'n ander persoon luister, kommunikeer dit, jy is belangrik. Ek weet nie hoe dit is om in jou skoene te wees nie. Ek neem nie aan, ek weet wat jy dink, wat jy voel, of wat jy nodig het nie. Ook hierin volgens Jesus se voorbeeld. Markus 10 vertel hoe die blinde man Bartimeus uitroep na Jesus toe. Jesus, wees my genadig. Ons lees dan hoe Jesus hom raak sien, na hom toe kom en dan vir hom vra, wat wil jy hê, moet ek vir jou doen? Jesus wat nie aanneem nie, maar Jesus wat luister. Nou hoe is dit vir jou om na jou naaste te luister? Kom dit vir jou maklik of moet jy soos ek nog daarin groei? Om werklik na ander te luister is iets wat ons kan aanleer. Dit verg in die eerste plek dat ek
teenwoordig moet wees, fisies, maar ja, ook in my gedagtes. Nou die pas waarteen ons leef, maak het soms baie uitdagend om teenwoordig te wees. Ons is dikwels so aan die gejaag van een afspraak na volgende afspraak, dat het vir ons moeilik is om teenwoordig te wees en werklik te luister. Maar om na ander in liefde te luister, beteken dat ek bou spasie in my lewe in, sodat ek kan stop, omdat mense uiteindelik belangrik is. En het vra ook, dat ek luister, om jou nie te antwoord nie, maar om te verstaan. Dis om oor 'n denkbeeldige brug te stap, wat hierdie kloof tussen ons is, sodat ek myself vir 'n oomblik in jou skoene kan plaas. Nou, dis veral moeilik, om na ander persoon te luister en jouself in hulle skoene te plaas, as ek die een is wat jou seer of kwaad gemaak het. Dan wil ons baie gou terug oor die brug hardloop na ons wêreld toe en ons wil ons kant van die saak stel en verduidelik hoekom jy dinge verkeerd interpreteer of beleef. Maar liefde nooi ons om die ander te dien. Dat ek my belange parkeer, na jou luister om jou te hoor. In jou tyd van gebed wil ek jou nooi om terug te dink en met die Here te praat oor hierdie twee dinge. Eerstens, watter verhoudings plaas God op jou hart waarvoor jy vandag spesifiek kan bid? En dan tweedens wil ek jou nooi om bewus te raak van een van jou kernverhoudings en vra dan vir die Here om jou te wys hoe jy die ander kan dien deur beter te luister. Praat met die Here oor wat jy nodig het om sy voorbeeld te volg om te luister, om vrae te vra en aandag te skenk. Kom ons bid saam. Here, vandag dank ons U vir die mense in ons lewe, met hulle in ons huise, in ons werksplek, in ons omgewing. Here, en dankie vir die genade van hierdie koneksies. Here, ons vra dat U ons sal lei en sal leer en ons sal help om in liefde ook na mekaar te luister, om met 'n openheid te hoor en op so 'n manier te onderskei hoe om in liefde op te tree. Amen.